Hello, you fool, I love you. Hier ons by week 5 en nou van 'n diefstal ding af na 'n briek probleem. Interessante een die. So besluit ons kampanie nou nog voorwerk om die breiklok goeders vir die hydrauliks wat op die brieke werk op die remsysteem. Hydraulic fluid activated in te sit. Maar nou ja, ons weet die workshop sit die goed in. Almal vat hulle voertuie in. Alles gaan goed. Die een maat vir my, Dudley, ook nou al op sy eie besigheid en so. Nie weer by die company nie, jare al nie. Ook baie netjies op hom wekel. Maar na die installatie het die ding snaaks en eigens. As jy nou een bykie hard trap op die brieke, dan lok jy achter hem. Dan glij die ding. Teruggevat workshops toe. Nee meneer, die ding is recht geïnstalleer, na is niks fout. Brieke gebloei, oorgedoen. Name it, you have it, dis ga het doen. Ja, werk nu juist die week saam met hom, want my maat is toen op verlof. Ons is af Bromhof toe. Lang after aan een pad voorbij Randburg Traffic Department af, en lang after aan een aanskielike effense draai en dan een robot. Dadelijk die kyk die robot, so hy sê, hy is om hom begin afslek, en hy begin die remme nie eens hard te trap, die volgende moment lok die achter remme. Mense, ons begin gly, en gly, en gly, en gly. En ons kom tot stilstand daar, so. Maar nou ja, Dudley, laat ek het so stel, sy pa, sy Duitser, by een groot eienaar, aandeelhouer by een van die groot paardsmaatskappye. So, hy het sy seuns bietjie skibaan, skietbaan, waterski opleiding by jou advanced training gelat gee. En die man kon bestuur, maar hy kap die ding so met hy achter, kyk as achter wil drijf. Ten spuite van die lok, gooi hem so in en weer, en ons daad is in die karre deur mas gestaan, so 45 grade daar, amper te kwardeer die, tot stilstaan. En al wat hy net sê is, weg en dan nie die woorde sê nie, maar hy slaat toe somme oor Duits toe, mechts, is een van die woorde wat hy uitgekom het, wat beteken K.A. Woof. Nou, groot verskonings aangeteken daar met die drijvers, vat hy voertuig terug, net af is toe na ons kantoor toe. Mechanics onderzoek, uitslag was. Sorry meneer, breekpijp verkeerd omgekoppel. Input na output. Of hy nou oop of toegesluit was, jy maat vastrap gaan alles vastslaan. Hy toch, kan een mens so sukkel. Ek doe die breekdans, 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 dis die dip. Ek is die besie, ek moet die besie, wat net op die kilie dip ruk. Breekdans, breekdans, lig my rokkie oor die manne sug. Ek is die besie, ek moet die besie, hier gaan skrik is omhoog lig. Nou Hawkeye broer, ek sê trap jou breek of is in jou moed ek twist of moet ek bop, maar ek hoor om vraag, lig weer rookie op. Tau op aan a mama when I talk a loss, die mermies maals ek op het hom gelos. Skit my life op die boete busy beat with a bum titty bum in a busy city street. Breakdans, breakdans, hey breakdans dis die dip. Ek is a bessie, a boete bessie, wat net heb ek die dip ring. Breakdans, breakdans, lig my rookie oor die manne sig. Ek is a bessie, a boete bessie, hier gaan skrik as ek om boer lig.